Oomblik is my gunsteling song om op te tree seker Kort Donder. Omdat Moskou, my broer se dromme in daai song so intens is en dit bou op deur die sang. En dis elke keer soos om op 'n rollercoaster te klim. Nee, jy voel die dromme agter jou net erger en erger en erger en rowwer en harder word. En dis net vir my altyd iets waarna ek uitsien in 'n set en ek as ons op daai plek in die set kom, is ek altyd nogal verlig en voel ek soos dis nou my time to have fun. En ja, dis awesome. Okay, en dan weet ek julle het onlangs 'n nuwe album uitgebring, Eindbestemming. Hoe voel jy oor die traction wat Eindbestemming as 'n album gekry het? Ons is regtig uit die veld geslaan daardeur. Dit is vir my 'n absolute wonderwerk dat ons nog steeds kan musiek maak en mense nog steeds goed luister. En dit verbaas my elke keer dat die songs wat ek dink gaan hits wees, nie die hits is nie en dan is daar songs wat ons amper nie tot die album gemaak het nie en dan luister mense dit. So dis baie cool. En hierdie album Eindbestemming het paar songs wat baie seer gemaak het en dinge wat regtig nogal donker was in my lewe en ek is baie baie dankbaar dat